Sowat 'n ton rommel word elke dag hier by die organisasie PEN se Buyback Centre in Pretoria ontvang, sorteer en dan herwin. Die sentrum koop elke dag rommel aan by ongeveer 40 informele herwinners wat van oggend tot aand rommel in die stad versamel. Daar's 'n vreeslike stigma wat rondom hierdie recyclers is wat vir ons baie sleg is en ons het besef maar hierdie mense staan in die oggende 2, 3 uur in die oggend op en hulle loop, ons is in Sunnyside en hulle loop al die pad Menlyn toe, Monument Park, Wonderboom, Pretoria Noord toe om te gaan recycle. So hierdie is gedissiplineerde mense wat regtig hard werk vir hulle inkomste. Dit is net te ver om terug te gaan na hulle huise toe in Soshanguve of in Hammanskraal. So dan slaap hulle op die straat. En dan begin mense dink maar dit is 'n hawelose persoon wat op die straat slaap, is gevaarlik, ons moet van hulle af wegbly. En ons het besef maar dit is nie die storie wat ons van hierdie mense wil vertel nie. So besluit toe nou om hierdie recycling sentrum oop te maak om hierdie mense nader aan PEN te trek. Ons werk hoofsaaklik is ons groot werk is om met die recyclers in die stad te werk. Maar ons werk met die recyclers en ons gaan haal by Shoprite en by ander mense by wie ons gaan goedjies oplaai. Dan kry ons dry waste, praat hulle van, en hulle was nou vandag by Shoprite en dan kom bring hulle dit dan hier na ons toe. En dan het ons mense wat sorteer, soos Moses en Renier, wat dan goed vir ons sorteer. En dan as ons nou alles bymekaar maak, dan gaan verkoop ons dit dan nou weer. Van my familie bly in Witbank hier in Pretoria, maar ek weet nie wat is hulle adresse en goed nie. Omdat ek HIV positief is, wil hulle my nie ken nie. Verstaan? As ek hulle, ek het hulle altyd gebel en goed, maar as ek hulle bel en hulle gooi hulle die foon in my oor en Here, hulle sê hulle wil my nie ken wat ek is. Ek is gay en ek is HIV positief. Weet jy, ek het 25 jaar op straat gebly en ek is nou al 7 jaar wat ek nou by PEN kom. PEN is baie goed vir my, want hulle het vir my 'n kamer gegee wat ek kan in bly. Daar waar ek nou bly, ek bly in 'n kamer en ek kyk agter 'n tuin van die woonstelle en goed, kyk of die tuin in stand is en hou die badkamer skoon en sulke goed. Daar waar ek werk, ek kry 800 per maand, dan koop ek my kamer. Dan koop ek vir my die ander geld word in die bank gesit vir my. Ons leer om spaar. Leer om te spaar. Ja.